Dit is dan nou tyd vir vanoggend se politieke oorsig met Roland Hennot van die Universiteit van Pretoria. So eersstens wil ek dan net nou maar sê goeiemôre en welkom Roland. Baie, dankie, is lekker om jy te wees. Ek dink ons begin sommer met plaaslike nuus in die SAHL, want dit is nou maar in die stormie grootste storie. Ja, belangrike storie. Mm. Ekonomies, mm. polities en dan in die konteks van hoe die regering besig is om of nie besig is om probleme te hanteer nie, want ons hoor gepraat en aandeinigs maar sien nog nie aksie nie. Het is een groot crisis, maar het is een belangrijke proces, denk ik, om aanduiding te geven van wat gaan die Ramaphosa regering anders doen. Ja. Natuurlijk niet helemaal niet. maar ze zitten nu al al lang met die problemen. En we zien niet werkelijk concrete stappen om dit te antiëren. Wat is je voorspelling? Hoe denk je gaan alleen dit antiëren? Het is moeilijk om te zeggen, er wordt gepraat van radicale optreden. Er is gepraat van, kry, uh, in wat, wat geld inbrengt, wat die bezigheid op omkeer, wat andere bestuurskundigheid inbrengt. die tragedie van natuurlijk, het is niet noodwendig dat er niet bestuurskundigheid in Zuid-Afrika is. Nie, maar typisch van wat ons bezig is om onszelf te doen, mm. ons gebruikt dit niet, want voor een of andere reden is het nou niet aanvaardbaar. Nie. Mm. Yeah. En zo um, so nou wordt daar gepraat van buitenmensen. mensen. Yeah. Dit dis baie moeilik om te voorspel. Dit lyk of die regering begin al hoe meer neig in die rigting van SA11 is nie 'n strategiese ehm uh, bate nie en die Tumboweni se regheid raak ontslaaf van die ding want dit beteken niks. Daar ehm um, Pravin Gordhan lyk of hy nog so 'n bietjie vashou in die sin van daar's tog simboliese waarde die SA11 vleenie unie vir eniging kyk meer in die historiese konteks na die waarde daarvan. Maar maar die vraag wat Suid-Afrika moet vra is kan ons bekostig om hierdie ding aan te hou met belastinggeld ondersteun? Hmm. Veral as ons kyk na die res van die lugvaartsektor wat lewenskragtig is, wat winsgewend is, wat baie effektief funksioneer sonder regeringshulp. Maar binne dieselfde ekonomiese klimaat, binne dieselfde regs en regulasie konteks, so 'n paar harde vrae wat oor SAL gevra moet word nog. Ja. Daar was onlangs gerugte gewees dat daar 'n moontlikheid is vir 'n kabinetskommeling. Ja, um, waarschijnlijk op een stadium iets wat moet gebeuren. Ons weet dat president Ramaphosa het met zijn aanvankelijke kabinet... ...moest hij een klomp compromis maken, moest hij een klomp mensen accommoderen... ...wat waarschijnlijk niet zijn eerste keer was. Nie, wat waarschijnlijk niet mensen is met wie hij eindelijk als president... ...graag geassocieerd zou willen mm -hmm. En dan natuurlijk die vinnig veranderende politieke... ...maar vooral economische omstandigheden in Zuid-Afrika. Ik denk dat het gaan vereisen dat er iets drastisch moet gebeuren... onder andere ook op die vlak van die kabinet. En wanneer dink jy kan 'n mens so iets verwag? Dis moeilik om te sê ons het nou nog nie president Ramaphosa in aksie gesien nie. Mienie, ons weet ja. die vorige president het sommer skielik in die middel van die nag grootskaal wa aangekondig. Ja. Ehm um, ek dink nie dit sal nou weer so gebeur nie. Dit lyk asof dit voorberei word want daar's kort-kort iets wat uitkom wat aandui dat dit gaan gebeur. Mm. So ek dink daar word tot 'n mate baie versigtig voorbereiding getref. Ehm um, dat sou iets gaan gebeur, maar dit sal waarskynlik op 'n tyd gebeur wat nie eers kok vir die stelsel is nie. Ja. Daar is groot omstredenheid oor die waterplan krisis. Ja, ehm um, met reg want ons het mm. 'n groot krisis met water. Die krisis kom al 'n baie lang tyd. Daar's 'n klomp mense wat oor 'n baie lang tyd gewaarsku het. Ehm um, daar's mense wat gesê het ons moet pas op, ons gaan in dieselfde situasie beland as met elektrisiteit ja. dat die waarskuwings nie nageluister word nie. Tenminste, nu is daar een omvattende plan op die tafel, maar hoe hij bevonds gaat worden, wie die mensen is wat hem gaan drijven, is nog niet duidelijk. Nie. Ja, is slecht. Dat is slecht, maar dat betekent ook dat er iets om mee te werken. Natuurlijk, het probleem van Zuid-Afrika is die deel wat we moet laten werken. Ons ja. maken wonderlijke plannen. Ik heb niet dat een voorbeeld daarvan nie. Ons gaan voort met vanoggend se politieke oorsig met Roland Henwood van die Universiteit van Pretoria en ons gaan nou nou ek weet Jorenet ook gevraag oor Mokgalapa, maar ek wil sommer begin deur te verwys na die DA oor die algemeen en dit wat tans binne die party aan die gang is. Ja, dit lyk asof die DA letterlik nou van krisis na krisis na krisis gaan en asof dit lyk net of niks uitwerk vir hulle op die stadium nie. Uh, maar ek dink tog dat op nasionale vlak begin dit lyk of daar 'n bietjie meer stabiliteit kom of daar 'n bepaalde idees van hoe die party vorentoe moet gaan ja. en waarskynlik 'n uh, leierskap nou wat ten minste beheer oor die party gekry het. Ongelukkig kry jy hierdie noem dit maar uitvalle en jy kry dit in alle politieke partye waar individue in posisies kom, swak oordeel om um, dom besluite te neem of sommer net in eie belang optree en nie besef wat in die langtermyn daarmee gaan gebeur nie. Mm. En dit speel nou uit beide in Johannesburg en in die Tshwane metro. Maar mm. nou sien ek daarso 'n berig wat nou sê Johannesburg is in 'n moeiliker posisie as Pretoria. So kom ons praat eers hoekom is dit moeiliker in Johannesburg? Johannesburg sê die DA met 'n kleiner want daal setels as die ANC. Die ANC het 17 meer setels as die DA. Mm. Dit gee vir hulle so 'n bietjie meer beweegruimte in terme van met wie kan hulle saamwerk om wat te doen. So dit gaan baie moeilik vir die DA wees om in Johannesburg hulle posisie te behou. Ehm um, dit gaan afhang van wat die ANC of wat die EFF doen. Ehm um, die EFF vir die DA gehelp om daar homself te vestig as die burgemeestersparty, die regerende party. Ehm um, dit lyk nie asof dit nou weer gaan gebeur nie, maar dit hang natuurlik af wat agter die skerms ooreengekom word. Mm. En dan is nou met die die bietjie van 'n skandaal, ehm um, verrassend, as mens net gerus moet geluister wat daar gebeur het. Ehm um, en ek weet nie Stephens was nou al 'n paar keer by ons ook gekuier, maar dis nou gerig dat die ander dame is nie Stefkaanse Burger nie, dis nou ehm um, jy weet dan ja. nou nie, ons hoef net te praat oor want hulle is so lekker gevryd nie meer oor hulle sê maar sy's eintlik 'n uitlander, maar sy is nie, sy's in Transkei gebore. Ja. Sy so, is ja, ons 37 jaar in die land. Die aanleiding is dat sy voldoen aan die vereistes van burgerskap en dat sy legitieme kandidaat was in die verkiesing. Mm. So dis waarskynlik maar deel van die stories wat nou rondgaan en daar se hang se verdagmakery van almal binne en buite die DA. So mense, ek dink op die stadium luister wat gebeur, maar wees versigtig wat jy glo en hoe jy daarop gaan reageer. Miskien moes hulle net legitiem verkies het. Ai. Ach nee man. Dis baie veilig. Dis 'n goeie grappie. Dit was 'n goeie grappie. O. Dis skerp geweest, bedoel ek. Okay. Kom ons sê nie goeie nie, ons sê skerp. Okay. Skerp geweest. <laughs> Goed, ek gaan 'n bietjie meer na internasionale nuus toe hmm. want daar's nog steeds 'n krisis in Hong Kong in ja. die stadium. Dit het nou onlangs aan die lig gekom dat die FSA uh ook nou Hong Kong steun. So my vraag is, kan dit gesien word as 'n tipe van 'n politieke strategie? nou aanleiding van die voortsleepende handelsoorlog tussen die VS en China. Ek dink so, as ons histories gaan kyk dan behoortte mense te verwag dat die VS die Hong Kong die pro-demokrasie groeperings sal ondersteun. Maar dis gekwalifiseer op die stadium want sover het president Trump glad nie hierdie historiese patroon gevolg nie. Trouwens, hy het baie dinge gedoen wat bondgenote van die VS in krisis gedompel het deur nie hulle ondersteuning te gee soos wat verwag is nie. So dit is nogal vreemd dat hy nou skielik uitkom ten gunste van Hong Kong, maar ook hier twee goed, die mense moet die kongres se rol nie onderskat nie wat met met baie spesifieke voorstelle kom om pro-demokrasie groepe te ondersteun, maar ek dink dit word ook gebruik in om druk op China te plaas en en so bietjie die situasie in 'n sekere sin uit te byt in te sê maar ons kan nog meer druk op hulle plaas as net ekonomiese sanksies mm. en bepaalde ekonomiese maatre }));s wat in China ingestel word. So dit speel maar in op die hele konteks van wat gebeurdes in China en die VS. Daar was 'n gerugte terug ook gesê dat daar gesprekke plaasvind agter geslote deure wat positief kan wees, ehm um, wanneer 'n mens kyk na hierdie handelsoorlog tussen Amerika en China. Maar ek weet nie dit dit wil nou voorkom asof dit so bietjie gedraai het intussen. Ja, die, die onderhandelingen gaan voort. Um, en ik denk dat de belangrijke ding is dat BWIF, dit nu achter die schermen gebeurt, die openbare diplomatie rondom je goed werkt, want dan gaat het weer positionering in uw lijkje van je belangengroepen. Dus ja. so die achter die schermen onderhandelingen is BWIF belangrijker. En daar is bepaalde vordering gemaakt, daar is bepaalde besluiten genomen wat beide kanten bent in de zin van ons gaan zekere tarieven afbrengen, ons gaan zekere tarieven niet instellen. Nie, en ons gaan basies tyd koop om te kyk hoe ver kom ons met die proses. Hoe ver dit gaan kom, die tyd van die jaar dinge neem af, dit raak stadiger, maar die die hoop beskaam nie dat daar iewers in die toekoms iets positief sal gebeur. Wat baie duidelik is is dat dit is nie in die FSA se belang dat die proses aangaan nie. Ja. En dit is China lei miskien bietjie minder skade, maar dit is ook nie in China se belang dat dit aangaan nie. Die aamsanklag teen president Donald Trump of soos wat baie mense dit nou ken die impeachment. Ja. Uh, is ook steeds groot deel. Ja, ja belangrik is dat daai fase nou in die kongres gaan nou oor tot die ontwikkeling van 'n bepaalde klagstaat. President Trump en sy regspan is genooi om by te woon en te kom indien dit nodig is bepaalde insette lewer, maar hy het glad weet hy stel nie belang nie want hy sien dit is nie 'n regverdige proses nie en hy gaan nie 'n regverdige geleentheid kry nie. So hy en sy regspan boikot die geleentheid. 'n betoog hoor bekend in Suid-Afrika se konteks. Hmm. Dis waar. En dan dink ek met 'n mens ook fokus op Namibië. Ja, Namibië pas verkiesing hmm. gehad verlede week. Die uitslae het die naweek bevestig SWAPO die meerderheidsparty, maar ek dink tog belangrik dat die dinamika besig om in Namibië ook te verander. Alhoewel SWAPO met 'n volstrekte meerderheid gewen het, 'n baie kleiner meerderheid as in die verlede. Ek dink iets soos 58% van die totale stemme In die vorige verkiesing was dit 80%. Mm. So dit lyk asof daar ook in Namibie begin ons die proses sien van noem dit maar fragmentering van regerings wat nie optree soos wat kiesers verwag nie en hulle word gestraf daarvoor. Ehm um, en ek dink 'n ander belangrike aspek in Namibie is nie net die ontwikkeling van 'n proses waar minder mense vir die regerende party stem nie, maar die interne konflik binne SWAPO wat nou na vore kom ja. met 'n SWAPO lid wat homself as 'n onafhanklike presidentskandidaat teen die partykandidaat stel en 29% van die stemme kry. Hmm. Nou dit is met ander woorde 29% van SWAPO se stemme wat verdeel is. Hmm. En en dit voorspel dat in die toekoms ons waarskynlik bietjie meer interne spanning, konflik kan kry ehm um, dalk so 'n bietjie meer onstabiliteit voor jy 'n konsolidering gaan kry binne SWAPO. Ehm um, dit natuurlik teenoor die agtergrond van gerugte van massiewe korrupsie wat ook SWAPO as regerende party beïnvloed. Hmm. En dit is interessant ook dat dit ehm um, ek weet die ministers het nou Kaapstad kom wegkruip het oor die viskontrakte in Gurepsin deur die twee Suid-Afrikaanse ehm um, uh advokate, het, hulle gaan help mm. en dit het hulle nie die regte papiere nie. Ja. Maar dis ook dieselfde advokate wat vir Jacob Zuma help. Dit's so, dis ook soof jy bel, hulle mekaar nou maak ken. Ek weet nie, maar dis ook of ek dis 'n so logiese ding as jy op daai vlak <laughs> in, op in hoe werk in ander lande moet jy dit seker weet. Ja. Ja, dit hang af. Ek, ek dink die, die Namibiërs na na is nogal, my ervaring met Namibie is hulle is geweldig streng as dit kom by hierdie tipe mm, van refilasies. Ehm, um, maar ook en dit is die realiteit wat ons oral in die wêreld kry dit hang af wie jy is en hoekom jy daar is en hoe streng dit toegepas word mm. so ek dink hier's dalk dalk was mense verkeerd maar ook bietjie van 'n boodskap van um, ons gaan dit nie vir julle maklik maak binne ons het nog 'n paar vrae so mm. bly aan geskakel ons gesels net hierna nou verder pen nota vir 2020 pen vir 2020 dat hij het eierout wat het op mijn Baie leerders vind dat hulle nie in die huidige skoolstelsel inpas nie. Die 21ste eeu het plek gemaak vir 'n alternatiewe vorm van onderwys wat op die niutste tegnologie geskoei is en 'n verfrissende nuwe opsie bied vir leerders in die digitale era. Vir meer as 30 jaar is Breinlyn 'n leier op die gebied van tuisonderrig met 'n virtuele skool wat klasse sowel as assessering bied vanaf graad 1 tot graad 12 aangebied het gekwalifiseerde onderwysers met al die elemente van 'n tradisionele skool, maar aangepas by jou eie leefstyl. Begin nou om aan jou tenvolle geakkrediteerde nasionale senior sertifikaat te werk. Leef jou droom saam met Breinlyn. Breinlyn is 'n IEB-erkende virtuele skool. Skryf nou in vir 2020 is ingeskakel op die groot ontbyt. Dan ons gaan voort met vanoggend se politieke gesprek met Roland Henhout en ons het nou vroeër gekyk na internasionale nuus, maar ek wil weer terugkom by plaaslike nuus en kom ons gesels sommer oor Julius Malema en die NVD. Ja, interessant, daar nou sekere klagte teen hom ingebring word. Ehm uh, maar daar is ook vrae wat gevra word oor baie belangrike korrupsieklagte wat nie ingebring word nie en wat lyk asof dit mense wat saam met hom Um, betrokken was in organisaties of maatschappijstructuren, vervolgd wordt, maar hij wordt niet vervolgd. Nie. Mm. En, en daar is geen aanduiding van wat die reden daarvoor is. Ze hebben een beetje van een gemengde pakje, denk ik, in de zin van dat, dat, wat is die reden is. En is bij mensen wat gluur dat, dat, dat die NVG en die andere, um, noem het maar, wet in orde-instanties, is bang voor hem. Ze ja. willen niet om um, raak, nie, want ze is bang voor wat er gebeurt. En dit geeft natuurlijk van bepaalde ruimte om goed te doen en te plooien, zoals wat het willen mm. um, Maar dat is ook tekens dat daar toch optreden genomen wordt. En natuurlijk belangrijk daarvan is dat het onder druk van andere groeperingen gebeurt. afri spelen spelen een groot rol bijvoorbeeld. En die klachten nou die uit de Malema alleen maar gemaakt is. Yeah. Want dat leidt groot druk op je NVG-geplaatst om te zeggen: als jullie niet vervolgen, nie gaan ons dit doen. Dus so, je moet zien hoe die dit uitspeelt. Ehm um, ek dink wat dit moeilik maak ons weet daar's baie probleme in die nasionale vervolgingsgesag. Ehm mm um, daar is nie die kundigheid wat daar voonderstel is om te wees nie, daar's nie die ervaring wat daar voonderstel is om te wees nie. En ek dink die nasionale vervolgingsgesag het nou met soveel goed wat hulle moet doen. Ehm um, dis die korrupsie probleme, dis die sondeu inligting wat uitkom wat hanteer moet word. Dis ou sake soos die van president Zuma wat nou weer op weerrol terugkom en dan al hierdie ander goed wat gelyktydig gebeur. Mm. So ek dink jy mense moet onmiddellik sê dis kwaadwillig aan die kant van die nasionale vervolgingsgesag nie. Ja. Yeah. Um, ons het ook gesien wat gebeur wanneer hulle 'n saak bring en hulle het nie die regte mense wat dit kan hanteer nie, soos die yeah. eerste poging rondom die Estina Melkplaas. Mm -hmm. Saak word net eenvoudig uitgegooi. Mm en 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 dan val dit plat en en dit kan hulle natuurlik nie op die stadium bekostig nie. So ek dink hulle is in 'n baie moeilike situasie ja. en en ja, mense moet maar moet sien. Ook versigtig trap wanneer dit kom by belangrike politici. Ja, want, want dit kan baie maklik omgekeer word as 'n politieke eksayag. Hm. Terwyl ons na die EFF ook nou verwys het, wil ek sommer gesels oor die konteks van haatspraak want ons het vroeër ook daar gesels in vanoggend se koerant en media bespreking. Ja, interessant die, die uitspraak van die appel of dat de die definitie van de uitspraak wat gebruikt wordt is ongrondwettelijk. Um, nou dan moet het klompje goed gebeuren. Die zaak moet nou die constitutionele hof bevestigen worden, die uitspraak. En dan moet die parlement het nou dan een bepaalde tijd om nieuwe wetgeving voor te bereiden of tenminste die wetgeving wat bestaan aan te passen. Ja. Dit skep 'n bietjie onsekerheid in die praktyk. Wat is nou haatspraak en wat is nie haatspraak nie? En ek dink is tog 'n belangrike en 'n goeie ontwikkeling dat mense dalk bietjie kan gaan deelneem aan die gesprek en begin dink wat is dit? Want ons hoor verskillende perspektiewe in Suid-Afrika. Een argument is dat ons is te sensitief en daar word te maklik gespring na haatspraak wanneer iemand iets sê waarvan jy nie hou nie. Om um, dit anderwoorde ons moet 'n so bietjie meer dikvelig raak en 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 goed kan noem met die naam. Die ander aspek is om te sê maar gegee ons geskiedenis en waar ons onsself as Suid-Afrika bevind, is dit 'n riskante projek. Ons moet eintlik bietjie meer beheer hê en mense moet gedwing word om ordentlik op te tree. Ja. Nou, daai dwang om ordentlik op te tree, ek koop nie en dit in nie want dit werk nie. Ek dink dat die, die balans op hierdie is belangrik. Ehm um, wat wel belangrik dink ek is hierdie gee nie vir mense nou 'n vrypas om te sê en doen wat hulle wil nie. Hmm. En ik denk, dat is iets wat mensen... bij voorzichtig moeten gaan denken. Yeah. Jij moet nog steeds denken... ...wat gaan jouw optreden aan anderen doen? Hmm. Um, Onnodige kwetsende... ...beledigende... ...dat nie nie. is niet nodig, Jij is niet een goede politicus... ...of je hebt niet een goede beeld... Nie. ...moet niet dat doen, nie, wees ordentelijk. Hmm. En gebruik jou, ...gebruik maar die woord, jouw common sense. Yeah. Um, want hier kan een geleentheid... van mensen skip ...om te kijken hoe ver kan ze gaan... om sekerre goed te sê wat hulle dalk dink hulle verlede week nie kon sê nie. Mm. Goed, Roland, ons waardeer jou tyd baie. Dankie dat jy vanoggend by ons kom kuier uit. Dit was dan Roland Henwood van Universiteit van Pretoria. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe want ons maak seker ons hou jou nuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.